In 1902 of 33 was daar hierdie gebed geskryf deur 'n baie bekende Amerikaanse teoloog, 'n gebed wat die verbeeldings in die harte van 'n groot klomp mense reg oor die wêreld aangegryp het. En hierdie teoloog se naam was Reinhold Niebuhr gewees. Hierdie gebed is al verskeie kere gebid. Dis gebid in situasies waar 'n groep mense deur baie moeilike situasies in hulle lewe moes gegaan het. Dis al gebid deur mense wat gesmag het na hoop in die midde van hulle onmoontlike situasies wat hulle in die gesig gestaar het. En dit is ook al gebid deur 'n groot klomp mense wat vasgekyk het in hulle eie lewenssituasie en nie geweet het hoe hulle daardeur gaan kom nie. En hierdie gebed staan in Engels algemeen bekend as the Serenity Prayer, of soos wat ek dit nou maar in Afrikaans sou vertaal, die Vredesgebed. En hierdie is 'n gebed wat my eie pa baie na in die hart gelê het. En vandat ek 'n klein seentjie was, het hy altyd vir my hierdie gebed leer bid. En die gebed klink min of meer so: Here, skenk my die vrede om die dinge in my lewe te aanvaar wat ek nie kan verander nie, die waagmoed om die dinge te verander wat ek wel kan verander, en die wysheid om die verskil raak te sien. Nou, ek het altyd gedink dat hierdie gebed, wat al deur verskeie AA-bewegings gebruik is en deur verskeie 12-stap programme gebruik is, dat hierdie gebed net ontstaan het by Reinhold Niebuhr. Maar die gedagtes agter hierdie gebed is eintlik so oud soos die mensdom self. Die Griekse filosoof Epictetus het byvoorbeeld gesê: "Hoekom wil jy jou nou bekommer oor dinge wat in jou beheer is? Want jy kan tog daardie dinge in jou lewe verander." En hy het nog 'n stapie verder gegaan om te sê: "Maar hoekom wil jy jou nou bekommer oor dinge wat nie in jou beheer is nie? Want dit is nie in jou beheer nie. So hoekom wil jy nog 1 sekonde van jou lewe mors deur jou daaroor te bekommer?" En net in verlede week het ek die wonderlikste boodskap gekry. En die boodskap klink min of meer so en herinner my eintlik aan hierdie woorde van Epictetus, maar ook aan hierdie gebed van Reinhold Niebuhr, hierdie Serenity Prayer of Vredesgebed. En hierdie boodskap wat ek ontvang het klink so: Bekommernis is die gesprek wat ons met onsself het oor die dinge wat ons nie kan verander nie, terwyl gebed weer die gesprek is wat ons met die Here het oor die dinge wat hy kan verander. En eintlik, as ons nou gaan mooi kyk waar hierdie gedagtes vandaan kom, dan dink ek kom dit eintlik van Paulus af. Dit kom van Filippense 4 van vers 6 tot en met vers 7 af. Paulus is aan die heel einde van sy brief wat hy geskryf het aan die gemeente in Filippi. Hier begin hy nou al groete sê vir almal en dan bring hy dadelik hierdie gedeelte in oor bekommernis en gebed. Presies hierdie boodskap wat ek ontvang het. Hy sê: "Ons moet voortdurend ons begeertes in smeking en in gebed vir die Here bekend maak, want dan sal 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan oor ons harte en oor ons gedagtes die wag hou." En ek dink wat Paulus hier sê is nie die ontkenning van ons alledaagse situasies nie. Soms is die lewe moeilik en soms is daar dinge waaroor ek en jy ons kan bekommer. En ek dink wat Paulus hier sê is nie dat daardie dinge ewe skielik gaan verdwyn nie. Ek dink Paulus vra net vir 'n vrede. 'n Vrede wat alle verstand te bowe gaan. 'n Vrede wat ons waarskynlik net kan vind wanneer ons die moeite doen om hierdie gebed te bid. Hierdie gebed waar ons eintlik erkenning gee van die feit dat ons nie altyd beheer het oor alles wat in die wêreld rondom ons gebeur nie, maar dat daar iemand is wat wel in beheer is. En dit is God. En mag ek en jy vandag en elke ander dag opnuut met hierdie bewussyn wakker word en mag ons elke dag in hierdie waarheid lewe en mag ons ook die moeite gaan doen om hierdie gebed vir onsself ook en vir die wêreld te bid. Hemelvader, baie dankie vir die dag wat U vir ons gegee het. Dankie vir die sonskyn rondom ons en vir die mooi van die natuur wat ons kan ervaar en kan weet dat U die een is wat beheer het oor alles. Vader, ons wil vra dat U vir ons 'n vrede sal gee, daardie vrede wat Paulus van gepraat het. 'n Vrede wat alle verstand te bowe gaan. Want ons weet dit is 'n vrede wat by U die oorsprong vind. Ons vra dit alles in die groot en heilige naam. Amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het. Ons sien verseker mekaar gou weer.